Goeiedag, ek is Welna Buys. Ek is die algemene bestuurder van Bergvallei Aftree Landgoed. En ons hoofverantwoordelikheid is om toe te sien dat alles glad verloop op ons landgoed. Ons diensverskaffers op die oord wat ons bestuur hierso is ons sekuriteit, ons kombuis of restaurantafdeling, ons koffiewinkel, want niks is lekkerder as 'n koppie boeretroos in die oggende of selfs laatmiddag saam met vriende op die stoep nie. Dan het ons ons haarsalon en ons skoonheidssalon. Dan het ons ons sorgsentrum wat 'n baie groot belangrike rol in ons oord speel. En dan ook natuurlik ons kliniek wat elke dag oop is en wat bestuur word deur ons oordsuster. Een van die dae, as die oord vol bewoon is, gaan ons nogal heelwat inwoners hê. En dit is baie belangrik om te sorg dat elke inwoner 'n plek het waar hy behoort. En dit is juist wat dit so belangrik maak, is om sosiale geleenthede te skep waar mense kan vriende maak en waar hulle regtig 'n gevoel van community kan hê, samehorigheidsgevoel, want daar is waar die versorging eintlik in lê, want dis mense sien om na hulle vriende. En dit is ons strewe hier by Bergvallei, is om seker te maak dat hier verhoudings geskep word waar elkeen kan voel ek behoort.